Komende zondag heeft ons twee erediensten, 8:00 en 10:00. En die 8:00 dienst wordt geleid door Dominee Fourie van den Berg. En die 10:00 dienst is een familiedienst, geleid door mijzelf. En ons spreek hierdie week, ons gesprek is oor die boek Micha. So gaan lees gerust die boek Micha by die huis. Voor die diens, anders is het awkward as het te laat is, want dan het jy klaar. Ja. Omdat ons een familiedienst het, het ons geen kleedsklasse nie. So die familiedienst vervang die kleedsklas. So as jy die 10e diens is, dan tel dit as jou kleedsklas. En baie belangrik, ons thema is, ons kleer ons leven in, volgens die wil van die Here. So, as jy graag sou wou, kan jy vir jou eie penne saambring om jy in te kleer. Ons het blauw, geel, groen en rooi. En ons gaan die gemeente se logo inkleer. So bring vir jou saam al die primêre klere en groen natuurlik, blauw, groen, geel en rooi. En saam met dit wil ons vir julle vra of julle asseblief bokse sal saambring of enige nie bederfbare kosse, want ons wil iets bou. So ons het bokse nodig of enige iets wat ons kan gebruik om 'n struktuur mee te bou. Ons gaan nog nie sê wat nie, dis die geheim, maar bring ietsie saam om mee te bou, bokse verkieslik. En as jy sou wou, kan jy ook natuurlik ietsie saambring, kosse wat ons ook kan skenk vir Imago Day. So sien julle Sondag. Julle sal hierdie posters by die kerk begin sien. Dit is nou vir die Kersmark. So as julle belangstel om dalk 'n stalletjie te hê by die Kersmark, kan julle vir Annelie Badenhorst kontak asseblief. En die Kersmark strek van die 24ste November tot 4 Desember. Ons sien ook uit daarvoor.